Hallo CPS, welkom by ons tweede preekles. Nou sou jy dink, juffrou, wat is hierdie? Dis 'n tikmasjien. En selfoon, tikmasjien, dit is wat ek vandag nodig het. Maar weet julle wat? 'n Tikmasjien het uitgesterf. As ons ouers nou terug gaan werk toe, dan is daar nie meer tikmasjiene nie, daar's rekenaars. En baie van hulle sit en werk by die huis. Ek hoop jy maak vir hulle genoeg tee en koffietjies. Maar vandag speel ons met 'n tikmasjien. Nou, hoe werk dit? Jy sit jou papier hierin, dan draai jy hom vas en so, en dan tik jy daai kant, natuurlik nie so om nie, ons sal nou ruil, en dan soos wat jy tik, gaan hierdie arm aanbeweeg. En as hy klaar is, dan skiet hy weer terug na daai kant toe, en dan maak hy 'n ping. Nou hierdie tikmasjien was die motivering agter Leroy Anderson se The Typewriter. Hy het 'n hele simfonieorkes gevat met 'n tikmasjien en toe het hy begin tik en die musiek saamgemaak. En dit is wat ons nou vandag gaan doen. So, ek het 'n beker nodig want as 'n mens tik, dan gaan jy dors raak ook en hier is my tikmasjien. So, ek gaan nie regtig op hom tik nie, ons gaan in die lig tik en jy gaan saam met my tik. En dan moet jy hom sommer 'n paar keer doen, net om 'n bietjie stres te ontlaai vandag. So, Leroy Anderson se The Typewriter. Nou gaan ek hom eers op my foon kry. Hulle sal wonder, daai tyd, hoe op aarde werk dit? Ek hoop jy het lekker mimiek saam gedoen en doen dit gerus weer 'n keer en ontlaat jou spanning. Dit is CPS.